Almal weet ons hengel hier so vandag by Buurman. So wat die hele konsep program vandag is voorbereiding vir SA's. Jy beter feesbel. By Buurman. Mooi Maddie. 85 meter. Nuggets. My klein bietjie stinkvoete. Look at this redbreast, 1.04 kilograms. Oh my soul, het moet daai ding sien. Wel dan, lekker daar sien. Ek love this. Partykeer hoe ek het er al net nie op. Wat 'n kurper. Dis wat jy vang. As jy hulle food. Gooi, totdat die groot is in. Goeienaand, baie welkom by nog 'n episode van Four Anglers Live met komplimente gebring deur Gijspitser Motors en Orion Audiovisual, ons tegnologievernoot. Natuurlik 'n klompie ander borge ook, wat dit moontlik maak dat jy lekker visvang kan kyk op YouTube en op Facebook. Nou ja, wat gesels ons alles? Ons gaan vir jou 'n paar plekke gee waar jy kan gaan hengel. Daar's 'n hele paar interessante kompetisies. Ons wys vir jou waar jy heen kan gaan, ook 'n klompie pryse kan wen. Ons wys ook vir jou 'n klompie lesers se vangste en natuurlik is daar wenners wat 'n paar mooi pryse gekry het. En Lona vertel vir julle wat moet jy doen om ook jou gesig en jou vis op hierdie insetsel te wys. Then there's always new stuff on the angling horizon, and we've got a couple of new things. Some of them are here right in front of us, and we're going to have an interview to talk about these things. There's always giveaways. Some of this stuff will be given away as well as another competition that is running especially for our members. So stay tuned. Dan het ons 'n spesiale gas vanaand in die ateljee, Schalk van Breda, meneer Supercast. Natuurlik ook 'n protea hengelaar. En ek en Schalk praat oor kleur en geur. Dan daar's altyd hengelaars wat presteer. En hierdie keer het ons 'n bietjie by die dames SA's gaan kuier en ons het met die twee kampioene van die A en die B afdeling gaan gesels, uitmuntende prestasies. En ons het gehoor wat het hierdie dames gedoen by die sloep. Rick Mechanic is a series that is run by Gilbert Foxcroft, and tonight he talks about the IQ D rig. That's a fluorocarbon rig, very effective. So let's hear what he says. We're also starting another series about bass fishing, especially aimed at junior anglers, and going right up to divisionals and national championships. So to all our young bass anglers, don't miss this. You'll get a lot of cues of how to go about to also stand up there with the green and gold one day. Follow your dreams. Running Ray from KwaZulu-Natal coastline, he's talking to us about what is happening there. And then we've got another series starting that Eugene Kruger, our editor-in-chief, is running, where he speaks to the seasoned anglers in our midst. It's called Golden Oldies, and it's such a beautiful name. I just love it. And we can learn so much from these anglers that's been in the game for many, many years.
En nou ja, dan natuurlik wys ons vir julle ons nuwe Hilux en die nuwe baadjie wat hy aangetrek het. En hoe lyk hy nou? Sê vir ons of julle daarvan hou of nie. Ons sluit natuurlik die aand af met 'n lekker enetjie oor hoekom hou ons van hengel en ons nooi julle uit om daar ook vir ons jou insetsel te stuur en vir ons te sê, why do you love fishing? Ek like visvang, hoekom? Nou ja, kyk hierdie aand saam met ons, lewer kommentaar, maak seker jy is 'n Four Anglers lid en jy kan pryse wen. Geniet die aand saam met ons. Kry jou popcorn, kry jou koeldrankie, kry jou biertjie, kry jou koffie, net soos wat jy gemaklik is en kyk lekker. Eerskomende naweek, hulle het natuurlik vandag reeds afgeskop, is die Ratel Dames Hengelkompetisie. Daar is R50.000 om te wen as 'n eerste plek. Dit vind plaas by St. Lucia. Maart is natuurlik kurpermaand en die loskop kurper en baars bonanza vind plaas by Forever Resort Loskopdam op die 2de Maart. Bote, kajakke en oeverhengel is welkom. For all the boaters in Gauteng, at Rhinefield Dam Benoni, the overnight freshwater competition hosted by Eastrand Boating is taking place. It is called the Overnighter and R60,000 cash can be won if you catch the tagged carp. Het jy al ooit deelgeneem aan 'n McNab? Nou ja, dit is waar jy 'n voël, 'n vis en 'n bok kan skiet. Hierdie is natuurlik 'n unieke kompetisie en vind plaas in die Pongola area. It is for the 20th time that this amazing bass fishing competition is taking place. Registration is at Torwood Lea in New Hanover, KwaZulu-Natal, and a number of all these farm dams are opened for this competition. Don't miss it, especially if you are in that area. Here's a competition for the feeder anglers. It is a freestyle feeder tournament. It is taking place at Flamingo Val Dam, 16th and 17th of March, hosted by Tackle Pro SA. The Umlalazi Kuta Classic is taking place 30 and 31st of March in Richards Bay. You can win R80,000 cash prize for the heaviest kuta. This is a very interesting competition. It is the NDE Pest Classic. There's R60,000 up for grabs. It's hosted by Promania, but anybody can enter as a non-member. You fish with a buddy on the 6th and 7th of April at Valdam, Jackie Leonard. At the end of April, Echo Care Trust is hosting the Bloemhof Bonanza again. The courier guy brings you R100,000 in cash for the winner. Here is one specifically for the ladies, and you need to pencil this date in, 9th of August 2024. It is a Promania, but is a specific Women's Day Classic hosted by Slammers. Hierdie enetjie gaan natuurlik baie vinnig uitgeboek raak. 10 en 11 Augustus by Club Amigos Rietspruit. Pragtige pryse wat daar gewen kan word, maar jy moet nou al Club Amigos kontak en jou staanplekkie bespreek. Welkom by ons lesers se spogblad. Baie dankie vir elke foto en inskrywing. Welcome to our readers' bragging page. Thank you for every photo and entry. Die 7-jarige Ellen en 11-jarige Nikita het deelgeneem aan die Hoedspruit Hengelklub se swerwerskompetisie en het elk 'n mooie baars gevang. Papa de Kok het sy eie persoonlike beste meerman gevang met lekker geel aas, 'n pakkie Simba knickknacks. En Shay Kleure is 'n leser wat gereeld vir ons inskrywings instuur. Hierdie was haar eerste baber en kleinbek geelvis, asook haar persoonlike beste karp van 3,9 kg. Liam Soong is 'n kranige Four Anglers leser en met al die wenke wat hy daar gekry het, het hy tydens die hengelsessie 3 babers en 4 mooi karpe gevang. Marina en Mani Nieuwoud het die pragtige visse by Commando Drift in Botawil gevang. Dit was Marina se eerste baber en toe vang sy sommer 3. Doreen Dupree battled for 23 minutes and finally landed this beautiful pink barbel.
Well done, Doreen. By Loskopdam het Johan welgemoed die pragtige blou kurper op 'n nederige aardwurm gevang. Kian Botha caught this beautiful carp while fishing with Elof Primary School's angling team. Keep it up, Kian. Leon Huys het tydens die Desembervakansie die hoërskoolmanne bietjie bederf met 'n baarshengel sessie. Die uitstappie was by 'n privaat plaasdam. Pieter Venter het die karp by Klerksdorpdam gevang met superkaas se fire and ice sous en 'n garlic mielie pit. Raymond van den Berg het sy PB karp by Betsaida Dam gevang. Dit was vir hom 'n ongelooflike ervaring om saam met sy familie en vriende te hengel. En baie geluk aan Anshay Kreer en Liam Soong, julle wen elkeen 'n fish hamper. Baie geluk. Daar is nog baie van hierdie pryse om gewen te word. Stuur asseblief julle foto's en beskrywings na die adres toe. Wasn't that interesting about the catches of our readers? Now remember, as Lorna said, you need to enter and you can win some prizes. Nou natuurlik kyk ons na nuwe goed, new stuff on the angling horizon. And the first thing that we're going to have a look at is about this unique product. And Christopher from True Feed, also a multiple protea angler, is talking to us exactly about how this works, what it is, and why it is new on the angling horizon. Another new product that will hit the shelves shortly is something that I haven't seen before. And I haven't fished with it and I'm very excited. I'm here with Christopher Pelser, True Feed. Christopher, you take this with milk and a spoon, sugar, honey. What is it? These are our new high protein maize pellets. So the last maize pellets we've been running have been a 19% protein. We've made these ones at 36% protein, and we've done that with a complete plant base, so there's no animal protein in this product. We're really excited to put it to the test. This is brand new. This was made 3 days ago. Where is this made? Made here in the facility. In this facility? Yeah. You've got a massive facility here that makes all these beautiful fish food products, and this is just one of the lines that you are running? 100%. Okay. Now, I fished with the previous one quite a lot. We all know the pellet that we use at the nail, and then there's another one that you call a maize pellet that you've been using at Bloemhof and Walden. Yeah. How is this different? So the biggest difference is we found a new type of protein source that is a 60% protein product that we've incorporated into the mix, and that's allowed us to get our total protein percentage up. So the nutritional value of what's in here is a lot more similar to the pellets that the guys are used to using at the Nile. Yeah. We have seen that there are some venues where the fish meal don't work as well, and that's why we've developed this product. I mean, as you can smell, it smells I great. can smell, but there's no that strong fish meal. Yeah. Because we've tried the fish meal pellets at other places, and it's as if in the commercials where the fish are used to eating it, they're onto it, and there's nothing better. But in the other wild waters, they're a little bit scary. And is this aimed at giving them good food without that fish meal? 100%. So it's something the fish are more used to. So we find in the commercial venues, we still get fish on the fish meal products, but sometimes it takes them longer to get used to that product and switch onto it. Where this is something that's more similar to what they're familiar with, our traditional ground bait. The only difference is the nutritional content is so radically different with the amino acids and protein and all the good things in here. The fish quickly become conditioned onto this product, and what we've been finding with the previous version of the maize pellet is the guys are doing better towards the end of the day with the larger average size fish. Because it's in the swim now, in the area. And this is the improvement on that. How do I use it?
So the way we suggest the guys use it is you make your normal ground feed the way you normally would, if that's a bow lane or a supercast or whatever the guys prefer. And once they've got it to the consistency that they enjoy, they add this to the feed. And my suggestion would be early in the day to put a good amount in, that you can start building up that spot, because this stuff doesn't float away like your popcorn does. Yeah, it will stay there and it will dissolve slowly. Or how quick will it dissolve? These pellets take a long time to dissolve. Okay, so it will lie there for a long time. So in the beginning of the day, if you make up your feed and you make it fairly wet, you add a packet of this, you bring it to consistency, and you cast 10 bombs and it's there, and then trickle it into your feed during the course of the day. Will that work? Yeah, so I mean, I normally keep it in there, but I make sure I really get it in the morning. I like to catch 1 or 2 fish on a spot, clip in, throw 10 or 15 balls. That's my type of approach, and I'll make sure that I get a good amount of this in during that feeding session. Perfect. So, new maize pellets with more protein. Where can the guys buy it? We're going to be sending it out to the shops in the next week or so. So your normal store where you access your True Feed pellets, you should be able to buy it. Guys can also contact us online, and we'll assist them with courier and things like this direct to customer. Okay, now I'm going to put you on the spot, and you knew it was coming. Can we give a couple of this away on the show? Sure. Okay, so we'll have a couple of packets that you can also win as part of our normal giveaways. All you have to do is to be a 4Anglers member, and you might find one of these with the compliments of JKJ Express Couriers. Christopher, thank you and good luck, and congratulations with the way that you innovate, the way that you bring new things in, the way that you listen, not only to the people, but also to the fish. No, thank you very much. Appreciate it. Let's have a look at a little bit more detail on the new color range of plastics that Kingfisher has in the reaction baits range. Ja, ons het 'n paar nuwe exciting kleure. Een wat ek nou vir jou gewys het, hierdie flash, wat as jy vir hom kyk, dan sien jy bruin en goud. Maar as jy maar die pakkie uithaal en jy hou hom in die lug, Dan raak dit weg. dan is hy deursigtig. Dan kyk jy al deur hom. Dis reg. Want hierdie is natuurlik die stretch. Dit is die reaction stretch, so so hy dryf. Dit is 'n floating bait en hy's verskriklik durable. Baie sag, so dis nie 'n harde tipe aas nie. Iets wat ek vir julle sê, baie dankie vir. Ek moet altyd as ek 'n pakkie gryp, dan moet ek nou weet, is dit floating of is dit sinking en dit sout in en dit nie. Nou hier het hulle nou vir my mooi gecolor code. So die bloue dryf, hy's in die water. Dit is jou stretch, hy sê ook stretch. En hy sê, en dis die stretch en hierdie rooi en gele is onder op die bodem en hy sink. So ek weet altyd hulle werk so. Dis reg. Die oranje pakkies is earthy colors en die blou is obviously watercolor. So. Nou ja, baie dankie Christopher, dit was 'n baie interessante gesprek geweest. En natuurlik hierdie high protein maize pellets gee ons weg met die komplimente van True Feed. 2 pakke per wenner. So daar's 'n hele klompie van hulle en elke week of elke uitgawe gaan ons 'n paar van hulle weggee. So hierdie 2, ons het ons wenners getrek en ons sê baie geluk vir Clive Pretorius. Hy's 'n maandelikse intekenaar en hy kry 2 van hierdie pakkies wat ons vir jou stuur. Met die komplimente afgelewer deur JKJ Express Couriers. En natuurlik Frans Viljoen wat 'n jaarlikse intekenaar is. Jy kry ook 2 van hierdie. Onthou wat het Christopher gesê, meng dit net so 'n bietjie saam met jou gewone voer en bou daardie kol. Dan kom hulle in. Jy moet ook onthou, daar's nog 'n prysie wat op die oomblik hardloop. Hierdie Crossfire stok en katrol gee ons natuurlik weg met die komplimente van the Kingfisher en hy het nog so 2 weke wat hy hardloop. So jy kan nog seker maak jy is in die prystrekking deur in te teken op 4Anglers as 'n maandelikse of 'n jaarlikse intekenaar. So teken gerus in en dan kan jy dalk hierdie ouetjie wen. Onthou, hy is lekker ingehengel. Ons het al 'n review op hom gedoen. Hy weet van visvang. 'n Paar mooi granters met hom gevang op die Breda rivier. Jy kan natuurlik met hom ook
enige varswatervisvang. Lekker spinning katrol en stok, so vir daai geelvisse en selfs die baars kan jy met hom hengel. In die ateljee vanaand het ons natuurlik welbekende en natuurlik ook pionier in hengel in baie opsigte. Schalk van Breda. Schalk, meneer Supercast, baie welkom. Daar is baie dankie vir die voorreg. Dit is altyd 'n voorreg om te kan deel wees van jou goed. Dat ek weet wat jy alles insit en waarvoor dit gaan, so dankie vir die voorreg. Nou, ons like om eintlik by die water te wees, maar vandag praat ons bietjie ander goed en ons sit in die ateljee by sy kantoor in die Supercast fabriek. Want ons moes bietjie hier kom kyk, want ons wil vanaand iets anders gesels. En dit gaan oor kleur en geur. Nou, kleur en geur vir die hengelaar beteken baie, want ons dink so, maar vir die vis beteken dit meer, en vir julle in die bedryf nog meer, want dis die dinge wat jy bestuur. Ja. Hoekom is kleur en geur so belangrik? Ja, Barry's, ek dink ek moet net eers begin by, jy moet onthou dat wanneer ons in 'n visse wêreld ingaan, dan is jy eintlik maar in sy huis. So, as jy hom wil uitoorlê, dan moet jy vir hom iets anders te gee. En ek dink dis waar kleur en geur die rol begin speel, want jy wil hom eintlik laat belangstel. Dit wat jy vir hom gee, want as jy nou in die rent gaan dink, onder die water, wat is daar wat so ryk en wat so lyk? So, ek dink die kleur en geur het daarby ingekom om vis te uitoorlê. En dis hoekom die kleur en die geur al hoe belangriker rolle begin speel het, want wat ons moet onthou is wanneer 'n vis te veel keer of 'n dier vir dit wat ons nou sê, te veel keer uitoorlê word, dan raak hy ook skugter. En dis hoekom ons die hele tyd probeer om iets anders te gee met kleur. Dis hoekom groot karpe so groot word, want hulle is nie dom. Hulle word nie soveel gevang. Nou dis hoe so groot mens, jy weet, 'n kind is entoesiasties, hy sal sommer 'n sweetie vat en eet, waar 'n groot mens sal sê, nee, jy kan nie daai ding waar jy hom gekry. Jy weet, en ek dink is niks anders te nie, en dit is presies dit wat jy sê. Nou, kom ons begin by kleur. In die hele spektrum, hoe dieper jy, ek is nou ook, ek hou daarvan om te duik, en ek duik ook baie in damme, en in elk geval na 2 meter of wat ook al, 'n bloemhofdam is alles pikswart. Okay. En in loskop is dit nou, kan jy nou 5 of 6 of 7 meter en dan sien jy meer. Maar onder die water, wat mens onder die water sien en wat jy bo die water sien, is nie altyd dieselfde nie. Wat maak kleur in die water? En hoekom doen dit so? Hoekom is party kleure wolkerig? Hoekom is party kleure net die kleur? En waarna moet ek as hengelaar kyk? Dis waar is nou, en ek dink ek gaan nou vanaand iets sê, en onthou, wat ek nou sê is net 'n persepsie. Jy weet, dis my eie ondervinding, en hoe ek dit sien, want ek is so bly, dat jy vir my sê, jy hou van duik, en op 'n sekere diepte, veral Valdam en daai damme, as jy 2 meter en verder is dit pik. Of jy jou oot toot of oop, het is dieselfde. Jy weet, dis pikdonker. So, ek dink daar begin kleur al minder 'n rol speel. So, die kleur op die rak, ek moet dit nou mooi stel, vang baie keer die hengelaar eers, of vang sy oog, kom ons sê ons vang die hengelaar, vang sy oog. Want meeste van ons sien kleure, daar is mense wat kleurblind is. Maar, ek is een van hulle. Okay, nou verstaan jy, nou so met ander woorde, 'n kleur trek my. Ja. Ek kyk na kleurkar, ek kyk na kleure, ek kyk na, so kleure speel vir ons 'n belangrike rol. So ek dink, uit 'n vervaardigingsoogpunt uit, besef ons dit. So ek moet jou eerste kry om na die kleur te kyk en dan gaan optel. Want dis nou eintlik waar my werk begin. Ja. Is wanneer jy daai ding optel en ryk, dan het ek eers by die plek uitgekom, en ek dink dis dieselfde met die vis. Nou, kleur, dit wat ons sien, elke kleur, as jy 'n dip kleur, dan sit jy 'n kleursel by, en elke kleur is 'n sout. Jy weet, as jy rhodamine het, en jy het 'n fluoresceen, en jy het tartrazine, en elkeen van daai is 'n sout, wat 'n chemiese verbinding is, wat as hy in water oplos, sien ons 'n kleur, maar nou is daai sout ook opgelos. So dink jy, dit klink nou baie anders, dink jy
vis proe kleur? Jy was nie dalk 'n ingenieur. Ek het so 'n paar jaar in die lab spandeer, so ek weet net dat enige kleursel is 'n sout. Ja. Nee, jy slaan daai spyker so op die kop, want dit is nommer 1 in al die goed wat ek gaan oplees het in die navorsing wat ek gedoen het en die toetse wat ek gedoen het, is die eerste ding wat 'n vis doen is hy ruik. So met ander woorde sy sig, wanneer die water nou donker word, is op 'n stadium beperk. En dan ruik hy daai goed. En die oomblik wat hy goed ruik, wil hy dit proe. En dis nou waar jou soute inkom. En dis waar 'n fluoresien of 'n tartrazine of 'n Geure chemies om aanskakel om te eet. Want hy proe mos, hy ruik eers en dan sal hy proe en dan besluit hy dat hy hou sy mond toe en hy wil dit insluk. So daai soute en die kleure maak baie keer dat ons geure gekomplementeer word. So, as ek byvoorbeeld, en dit is waarskynlik hoekom 'n sterk rooi, ewen in 'n vaaldam in 5 meter water waar dit stikdonker is, beter werk as 'n ander kleur, doeteenvoudig omdat hy 'n sout in het wat die vis. So ons dink gooi rooi want dit is vaaldam, en die vis proe die rooi, want daar's 'n spesifieke ding in daai sout wat hy van hou. Jy weet mense wat blind is sien met hulle hande, is ek reg? Ja, dis waar. So met ander woorde, dis nou presies wat met die vis gebeur. En ek dink om terug te kom na daai rooi toe, kom ons vat net 'n ding soos oksblad of lotie. Is 'n of stinkvoete. Dis 'n bloedrooi ding. Valdamding. Maar valdam se water is inherënt baie melkerig en fyn. En daai rooie wat ons daarin sit, is dalk komplementerend teenoor die molassas en die strope en die heunings wat ons insit. So met ander woorde nou sien hy met sy mond of hy ruik en hy sien. So jy is heeltemal reg. Ek dink die wetenskap en die chemie agter die maak van die dips is in sekere omstandighede baie belangriker as die kleur. Maar kleur speel ook 'n rol en dis hoekom ek verkies om vlakwater te hengel. Ek is 'n spesialis vlakwater hengelaar, want visueel pas dit my. Okay, nou het jy nog 'n variable waarmee jy kan werk. In die diep water, behalwe as die water baie skoon is, werk jy net met die smaak van die kleur, waar jy in die vlakwater werk jy ook met die kleur van die kleur. Die vis kan dit ook sien. 100%. Nou, ek gaan jou nou 'n vraag vra en dit is wat ek altyd sê, jy weet, al die leeswerk wat ek gedoen het hulle gesê dat 'n vis sien eintlik maar wit en swart. So met ander woorde, as jy wit en swart foto's, soos wat jy wat nou kleurblind is, volgens jou nou, sien donkerder witte en swarte en gryse en sulke. So met ander woorde, jy weet, daar's nie vir jou 'n groen en 'n geel en 'n blou byvoorbeeld. Ek vat nou net en dit is wat die skakerings van donkerrooie fluoresine, jy weet, want fluoresine is 'n baie meer plofbare kleur as wat rooi is. Rooi as jy hom in die water gooi, dan word hy pinkerig. Jy weet, hy maak nie daai, tensy jy nou heavy donker, jy weet, karmozines en daai tipe goed wat nou baie donker is. Maar goed soos jou rhodamines en daai goed wat nou rooi maak, jy weet, is nie so explosive soos wat fluoresine is. Jy sê rhodamine maak dan maar rooi. Ja. Kyk, daar is nog 'n vlek. Al die vingers. Op my boot. Ja. Ek het seker 10 jaar terug rhodamine gemors met so 'n paar spatsels en dit is nou nog nie. Veral amandel supreme. Ja, want hy het rhodamine. Hy het rhodamine en die groot ding is van die amandel, dis mos maar 'n alkohol. So met ander woorde, jy weet, hy gaan onmiddellik penetreer en dan druk hy die kleur vas. En dis hoekom ouens sê hier net nie amandel supreme. Skil, ander vraag wat ek altyd oor wonder. Kan kleur, soos byvoorbeeld fluoresien, in skoner water, kan dit vis wegjaag? Daar is ek dink definitief so. Kyk, ons het dan die voorreg om skoon damme soos Potsdam, Boskop en Kleure by ons te hê wat nou baie gras het en daai gras filtreer daai water. Nou ek het al baie keer gesien die fluoresien laat skrik want hy verstaan nie dit nie, want iewers skielik is hierdie poef, jy weet dit is sê dit nou 'n modderige bodem is in daai vis, maar ek sal eerder na die SA-poeiers toe gaan of die custards toe gaan wat 'n baie meer sagter is op die oog, as ek dit so kan stel, wat minder explosive is. Jy sal ook sien baie keer skoon damme eet die vis in die nag. Hulle skugter in die dag van die kleure en die skaduwees en die goed wat hulle skrik in die nag.
is hy minder, so met ander woorde, jou kleur is gedowntown of afgeskakel. So dan maak kleure nie so groot, maar helder damme hengel ons gewoonlik met skonerige goed, soos skoon bandspas en seeds. Jy weet, daai bietjie has-beens wat daai appelkooskleure is en daai tipe goed wat minder voorsien. Ok, ek gaan jou nou net 'n paar kleurvrae vra ter afsluiting van hierdie seksie. Jou beste kleur vir bloemhofdam? Ek sal sê fluoresien. En die rede daarvoor is omdat daar so magtom vis is en hulle die hele tyd besig is om die bodem te om te woel. En jy moet onthou, en ek gaan nou sê, 'n vis is soos 'n dier. As jy 'n bees vat en jy kondisioneer hom en jy bly hom sekere goed gee, dan raak hy gewoond daaraan. Nou bloemhof, weet ons, voer en kleur aktiveer hulle, want hulle is so gewoond aan daai massas voer en kleure wat inkom, dat as hy dit sien, dan identifiseer hy dit met kos en dit aktiveer hom eintlik. En ons het oor jare en jare hulle gekondisioneer om daai reuk en kleure te aanvaar. Beste kleur vir val? Ek sal bly by die rooi en 'n baie donker fluoresien, soos jou snipers, jou tracers, waar die water regtig donker is, maar ek dink dit kom meer terug na die soute toe. Ek dink voordat dit gaan oor die kleur. Loskop dan? Skoon, ek sal sê daai tipiese Bangies, die has-beens, die quattros, die Spidermans met die subtle kleure. Daai tartrezinerige, eerder die yellow, meer oranje, nie die flora. Ja. Laaste vraag wat ek het oor kleur. As ek na baie van hierdie dips kyk, dan is party van die dips het dit 'n kleur soos 'n has-been of iets, uit 'n geel, oranjerige kleur in die Legend. Jy kan deur hom sien, hy's deursigtig, maar hy het 'n kleur, en as jy hom druk, dan sien jy 'n bietjie flora of jy sien 'n bietjie tartrazine. Dan kry jy 'n ander ene soos jou Bangi en van jou ander goed wat jy glad nie kan deursien. Wat so pastel tipe, dit lyk soos melkerig verf. is, ja. Wat is die verskil? Is daar 'n verskil in die proses van vervaardiging, of wat maak die verskil? Hoekom is die een melkerig en hoekom is die een deursigtig? Ja, ek dink dis maar die basisse wat ons gebruik. Jy weet goed, soos 'n Bangi, weet ons almal het 'n klompie kondensmelk in, en dit gee hom daai, ek wil amper sê pastelkleur of daai wit agtergrond. Waar jou has-been is alles deurskynende produkte wat ons bymekaar sit, wat ons as outeur die kleur bygesit het. So dan gee dit hom daai bietjie deurskynende appelkooskleur. So baie van dit is as gevolg van die basisse waarmee hy gemaak word. Party ouens praat van wit fluoresien. Is daar so iets, of is dit eintlik iets anders? Nee, dit is hulle noem dit nou maar wit fluoresien. Ek uit respek het vir die mark wil ek nou nie die regte naam noem nie, want dan kan my ander mense my dalk kruis, maar hy het 'n ander naam in die mark, maar hy het nou ontstaan as wit fluoresien. Soos ook rooi fluoresien, want fluoresien as 'n produk is maar eintlik net die geel ene. So dit wat die soortgelyke ding gee, met ander woorde, die rooie wat daai kom ons sê melkerigheid gee, en word nou rooi fluoresien genoem, en in die wit ene is dit daar waar hy daai wit melk gee. Soos 'n kaster, jy weet, ek dink is net 'n baie spierwit. Daai wolk. Dit gaan oor die wolk. Dis presies. Schalk, baie dankie. As ons terugkom, praat ons oor geure. Om te presteer langs die water as 'n hengelaar is nie net 'n groot voorreg nie, maar dit vereis baie voorbereiding, en dit vereis 'n koelkop, en dit vereis skills. En natuurlik moet jy 'n plan hê. So ons het 'n bietjie gaan inloer by die dames SA's, en ons het met die wenners daar gaan gesels om te hoor wat het hulle anders gedoen om so pragtig te presteer. Kom ons gaan kyk wat het hulle gesê. Hallo Nadine, ek staan hier by Nadine Janse van Nieuwenhuizen. Sy is vanaand bekroon as ons SA kampioen by die dames A afdeling se SA's wat hier in Bloemhof plaasgevind het. Ons het so 'n paar vragies wat ons vir Nadine wil vra oor hoe het sy vanaand uitgetree as die wenner. Nadine, op watter afstand het jy gehengel hier by die sloep? 95 en 115. Wat se voer en aas het jy gebruik? Voer het ek boulyn en my eie grit wat ek ingooi, en aas het ons bandnik, floats, onion floats, duivelstrak floats, en dan natuurlik bandnik as dit ook. Het jy 'n spesifieke strop gebruik en wat se hoekgrootte? Reefly glai is gewone standaard reefly glai met nommer 1 Dachi en nommer 2 Dachis.
Het jy op een kol gehengel of moes jy rondskuif om die vis te soek? Ek het die hele tyd op een kol gebly. Ek het die 95 en die 115 die hele tyd gewerk. Wat het die verskil gemaak, dink jy, dat jy vanaand bekroon is as die wenner? Determination. As jy vandag moet oordoen, wat sal jy verander? Wat sal ek verander? Om nog meer vis te vang. Wel dan Nadine, ons wil vir jou sê baie geluk. Ons is baie trots op jou en baie dankie dat jy die onderhoud met ons toegestaan het. Baie dankie julle. Ja, ons kuier saam met Belinda van Sail. Sy is die B-afdeling se victorykste dorm vir hierdie jaar, maar ook 2 jaar terug, 2022, die vorige B-afdeling SA's ook die SA's gewen. Belinda, baie welkom en baie geluk. Baie dankie Werner van Deur. Dis is uitstaande prestasie en hoe voel jy oor dit? Ek is baie opgewonde, ek is baie dankbaar. Dit was regtig absoluut een uitstaande SA's gewees. Ek het dit glad nie verwag nie, maar dit was verskriklik uitdagend, sal ek sê. Jy bly visvang, jy bly visvang en jy bly visvang meer as al die ander en jy verwag nie om te wen nie. Wow, dis nederig, ek hou daarvan. Nee, ek kyk hier regtig rond nou. Ek dink is daar spanwerk en ja, ek dink die resultate volg maar net. Dit is elke keer 'n verrassing. Nee, dit is so. Ek dink wat belangrik is vir my ook altyd, is altyd eers die span. En as jy alles gee vir die span, dan kom die individuele prestasie van self. Dis reg, ja. Kom ons praat 'n bietjie tegnies, oor 'n paar komponente. Afstand. Watter afstand het jy gehengel? Ek het in die oggend begin op 65, ek en my penmaat 65-85, tot op trend so, ek dink dit was 9uur se kant het ons geskuif na 105 toe. Ons het ons 65 uitgehaal, 105 toe geskuif. So 85-105 was van 9uur af tot en met die einde van die kompetisie, was ons afstande gewees. Jou voer en jou aas? Voer was boulyn kolletjies voer gewees wat ons met feeder gemeng het en dan het ons 'n bietjie koepitte bygegooi en dis die enigste goed wat binne in ons voer was. Aas het ons gehad, in die oggend het ons anysfloutjies gehengel wat ons 'n bietjie gespikkel het met fluoresien. Die boonste hoekie het ons gewissel tussen 'n geel duiwelsdraak deegie of 'n soet almond deegie wat met kondensmelk aangemaak was met 'n bietjie fluoresien in. En dan op ons bol het ons gehad duiwelsdraak in die oggend tot omtrent so 11uur sou ek sê en daarna het ons begin chop byspuit en elke voerbal wat ons in die water gesit het was in vla gewees en dat ons hoekies binne in die bolletjies teruggedruk. Gepraat van die strop in die hoeke, wat se tipe strop en wat is die hoekgrootte? Ons het rietvlei stroppe gehengel met nommer 2 hoeke. Was die hoeklyne se diktes enigstens belangrik of die lengtes? Ek hou daarvan om 'n 10 pond hoeklyne te hengel. Ek dink nie dit het vir my 'n verskil gemaak nie. Ek kan nie regtig vir jou sê nie. Ons het met die stroppe gehengel waarmee ons voorberei was om SA's toe te gaan en dit was dit gewees, ja. Wat sou jy dink as jy moet een ding uitsonder wat die resep van die sukses was? Wat is daai een ding wat jy dink kan uitsonder? Ek sal sê kol gooi en afstand. Afstand in terme van hoe verder hoe beter of daardie spesifieke afstand? Definitief hoe verder hoe beter, daarom het ons geskuif van die 65, 9uur in die oggend na 105 toe, want die groter vis het ook daar uitgekom. En ek sou ook sê die ander ding was ook die presentasie van ons aas wat ons bietjie van kleiner af bietjie groter begin maak het op die verder afstande wat op ons bietjie groter vis gegee het. Maar nog steeds moes jy op daai verdere afstand akkuraat gehengel. Ja, dit is nogal merklik na 3 dae. Wat doen jy as persoon om daardie akkuraatheid te verseker of te verbeter? Ja, ek dink is maar konsentrasie, determinasie en oefen. Oefen jy baie om te gooi? Nie verskriklik baie nie, om dood eerlik te wees, ek doen nie regtig dit baie nie. Wanneer ons by die dam is, dan sal ons 'n bietjie gooi oefeninge doen en as ons spanne saam is, sal ons 'n bietjie gooi oefeninge doen, maar dis nie iets wat ek elke naweek gaan doen nie. As jy nou die SA soos wat jy hom gehad het moet oordoen, wat sou jy anders doen?
Ek sou sê ek sou nie die kort afstand vir so lank gehou het in die oggende nie. Ek sou vroeër uitgeskuif het van my nader afstand na my heel verste afstand toe. Of glad nie. Ek dink dit is wat ek sou verander het. Jy is ook in bestuur en afrigting baie betrokke op nasionale vlak en so voort. So jy's ook baie gemaklik daarmee om spanne as 'n kaptein of 'n bestuurder te vat. Uit hierdie SA's uit, wat is die leerpunt wat jy sal terugvat na jou nasionale spanne toe as jy daar betrokke is? Spanwerk, oefensessies op 'n kolgooi. Ek dink kolgooi is bitter belangrik en ek dink dit is bitter belangrik. Weer eens gesien hierdie SA's dat dit belangrik is dat jy en jou penmaat saamwerk, saam planne maak, saam kolgooi. Ek dink regtig spanwerk is vir my 'n verskriklike groot aanwins in 'n span. So dis definitief iets wat ek weer sal terugvat. Ek hou van spanwerk. Dis iets waaroor ek redelik baie gesels. En kolgooi. Mense met oefen om op 'n kol te gooi. En geniet dit. Ek dink dis vir my ook 'n baie belangrike ding is dat jy moet dit as 'n span kan saam geniet. Jy moet saam kan lag. As jy dit nie geniet nie, gaan jy nie die sport geniet nie. Dis vir my span. Dis tog immers hoekom ons henghou is, omdat dit lekker is om dit te geniet. Ja. Belinda, baie dankie. Dankie dat jy met ons gesels het en weer eens baie geluk. Ons is trots op jou. Baie dankie Werner, dankie vir die onderhoud. One of the most knowledgeable carp anglers that I know, Gilbert Foxcroft, is talking to us about the IQ D-rig. Let's hear what he says. Welcome to another episode of The Rig Mechanic. In this week's episode, I'm going to be talking about this famous rig, the IQ D-rig or the fluorocarbon D-rig. It's a rig that's been used extensively by anglers such as Tom Maker, Tom Stokes and Terry Edmonds in recent videos, and a lot of seriously big fish have been caught on this rig. It is a rig that normally is used with either a snowman presentation or a wafter or a critically balanced tiger nut. It is a fairly long rig, and please do not use this with a pop-up because it's not going to give you the right presentation. Start by taking a length of quarter IQ2 or IQ of just longer than 12 inches or 30 centimeters and cut it off. Thread one end of the line through the back of the eye of a size 4 quarter choddy. You can also use the Kamakura choddy or a crank choddy. Out and eyed hooks are the best for this application. After threading the line through the eye of the hook, leave about 5 centimeters of tag end to form the D later on. Continue by tying a standard 10-turn knotless knot and push the end of the line through the back of the hook towards the front. Now add a medium micro rig ring swivel onto the tag end and push the end of the tag through the back of the eye to form a fair size D. Cut off the excess and blob with a lighter. Next, thread a medium quarter sinker onto the hook link. The next step is to tie off the rig, but measure at least 9.5 inches or about 24 centimeters and then fold the line. Tying the knot is simple. Fold the loop over the hook link, around and under to form a figure of 8 loop. I use my red quarter stick needle to pull the line through the end of the knot. Pop the loop of the knot into the puller tool.
wet the knot with a bit of saliva and first pull on both lines and then the tag end to set the knot. Cut the tag end about 2 millimeters from the knot and slide the anti-tangle sleeve onto the knot. Pull the quarter sinker back about halfway between the knot and the eye of the hook and add a piece of dark matter putty. Push it tightly onto the sinker and mold neatly. Now all that remains is adding your favorite hook bait to the micro rig ring swivel and you are ready for action. As I mentioned before, this rig is not intended for using pop-ups on its own, but suited for bottom baits, snowman presentations, wafters, and critically balanced tiger nuts. Well, that concludes the setup and construction of this particular rig. Please give it a bash on your next session and give us feedback as to the results you achieve on your lake. Thank you for watching this episode and hope to see you on the next episode real soon. Cheers. Welkom terug en nou praat ons oor 'n onderwerp. Schalk, ek dink ons kan die nag deur praat hieroor. So ons gaan dit baie selektief doen en dis geure. Geure in die Engelaar se boek is alles. Ja, dis ja. Jy praat altyd, jy kategoriseer dit altyd so mooi. Jy praat van harde geure en sagte geure en sulke tipe goed. Ek het altyd gedink is musiek, is hard en sag. Maar jy sê geure is hard en sag. Hoekom? Weet jy wat is hard en wat is sag, jy weet, en ek sê altyd beauties in die eye of the beholder, maar hard, as ek wil dit mooi probeer kategoriseer. Hard is 'n hard soos 'n TCP en 'n garlic en 'n nalkie olie en dis 'n boef. Ek weet nie of dit reg is nie, maar as jy so ryk jy weet dis 'n harde reuk. Dan kry jy 'n sagte reuk, 'n subtiele reuk soos 'n banjie of 'n has-been, jy weet, of 'n toffee daddy, ewen 'n oksblad, jy weet, of 'n FX, jy weet, dis sagte reuke, dis subtiele reuke, dis daai mooi ronde, jy kan hom proe goed op die neus. Ja, waar die harde reuk is daai wat as iemand TCP hengel dan sê of duiwelsdrek of stinkvoete, jy weet, daai kaas, jy weet, dis 'n boef, dis 'n harde. Dis nou hard en sag. Is daar ook iets soos 'n skerp reuk? Sal 'n gumtree of iets 'n skerp reuk wees of val hy by hard of sag? Ja, skerp reuk. So daar is 'n kategorie so skerp. So stad effe. Ja. Jy weet die wintergreen en die gumtrees, jy weet, dis daai vlugtige wieks. Ja. Jy weet, dis 'n vlugtige skerp reuk. Jy weet. Anys. Is anys van anys. Anys is presies dit. Jy weet, so selfs bandspas, skoon bandspas. Jy weet, wat ek baie keer doen is as jy 'n produk vat, jy sit hom op jou vinger en jy vryf hom. Die oomblik wat 'n produk warm is, Jana, as ek nou die ander komponent van Jana, met ander woorde die mask gedeelte vat en jy spoel 'n beker uit met warm water, is hy so vlugtig dat hy, jy weet, dis amper soos vlugsout, dis daai jy weet, so dis hard en skerp en vlugtig. Iets soos van die dips wat banana en ek weet daar's klomp verskillende tipes banana. Daar's ene wat as jy hom so ryk is daai gemmerige, is dit daai Jamaica ene? Ja. Is hy ook as 'n skerp een? Ja, ek sal sê ja. Jy weet, dit is soos Raja. Jy weet, dis 'n ui garlic, jy weet, dis 'n boef, jy weet, en daai wat jy so praat van jy waai so in van. Byvoorbeeld soos Banjie se konsentraat. As jy hom alleen ry, dis daai wat hy kom sit so in jou keel uit. Jy weet, dis asof dis altyd ja, jy weet, so buite die feit dat hy 'n sagte, subtiele reuk is hy eintlik, ek wil amper sê, baie skerp. Nou is my vraag. Is daar gebruik jy hierdie goed apart? Werk hulle saam? Hoe werk hierdie tipe goeders? Wanneer doen ek hard? Wanneer doen ek sag? As dit warm is, doen ek een, as dit koud is, doen ek die ander. Help my bietjie daai deel verstaan. Hoe ek as hengelaar, hoe besluit ek vandag hengel ek hard? Wanneer? Ek dink wat jy net ook sê, het ons die nag gehoor. In die begin toe ek begin hengel het ek verskriklik gesukkel. Maar hoe sit ek wat by mekaar? En tot jy die beste wat ek het vir myself kon doen was
dis nou ou terme, 'n koller en 'n teiken. Ja. So, wat is 'n koller? Dis nou goed soos jou gatvol en jou gumtrees en jou garlics en jou garlic, dis nou die skerp goed. En dan die teiker is die een wat hom laat eet. Met ander woorde die has-beens en die banjies. Dis nou maar daai tyd toe ons nou probeer het om onsself te bietjie van 'n padkaart te gee. Bietjie van 'n padkaart te gee. So wat is reg en wat sit ek bymekaar, wat sit ek nie bymekaar nie? Jumbo. En weet jy wat, hy het my altyd verbaas. Hy het sommer gegaan, dan sit hy Devilswalk en Gumtree saam. Dan sê ek vir hom, Jumbo, jy kan nie dit doen. Hy sê, hoekom nie? Dis mos ek. En dis nou waar ek wil kom, dat elke persoon kry 'n identiteit, maar daar is 'n barometer. Nou ek het, om veilig te wees, byvoorbeeld FX gehandel saam met gatvol. Want nou het ek gevoel, ek het iets wat die vis roep en iets wat die vis kan eet. 'n Padde by byvoorbeeld saam met Legend. En dis waar die 3 tenore vandaan gekom het met die FX. So ek het daai aroma vir myself probeer doen sodat ek gemaklik is met dit wat ek in die water gooi. So nou kom ek terug by die ding toe. Elke ou wat gemaklik is in sy vel, gaan vir homself op die einde van die dag hierdie legkaart bymekaar sit. Ek kan vir jou 100 kombinasies gee, wat dalk nie een gaan werk. Of ek gaan vir jou 2 gee, wat ek vir jou sê, as ek die goed gooi, gaan ek vis vang. Maar jy glo nie daaraan, jy gaan nie vis vang. Jy weet so, dis 'n As ons nou vir ons kykers kan, en ek weet daar's nie 'n antwoord, al een antwoord vir alles nie, elke situasie is ek. Maar as ons nou beginsels kan praat, gooi ek die goed saam in een botteltjie en ek sit dit dan op, of hou ek hulle apart en ek gooi 'n bietjie skerp en 'n bietjie meer sag, of hoe pas ek dit toe, wat vir my in die meeste van die situasies 'n redelike antwoord sal gee? Ek vir myself persoonlik, nou sê ek, weet jy moet onthou, ons het in die begin, het ons gesê, hierdie is net my opinie. Ek sal altyd die sagter, soos die FX en die has-been meer appliseer. Want as my minder wat kan fout gaan. En die sterker goed soos die Gumtrees en die Stutterfords en die Parabeye, garlic specials, daai goed sal ek minder opsit. So met ander woorde, ek sal byvoorbeeld 2 streepies opsit waar ek 1 streepie opsit. Ek is 'n baie sagte appliseerder. Ek hou nie van baie dips nie. Daar's ouens wat dit toegooi. So ek sal, kom ek sê, oksblad vat en baie gooi met 'n bietjie garlic special. Of ek sal baie has-been opgooi saam met 'n titsel, kom ek sê, Stutterford. So my sterker een sal ek altyd terughou, want ek sê dit wat ek in die water sit, kan ek nie weer uithaal. Risikobestuur. So ek, jy weet, hoe sê hulle, hoe maak jy 'n standbeeld wat lyk soos 'n perd uit graniet? Kap alles af wat moes soos 'n perd lyk. So ek probeer om dit wat ek in die water sit, so te maak soos wat jy sê, dat ek kan verander sonder om te veel damage te doen. As jy te veel goed ingegooi het, dan wat maak jy nou? Nou moet jy skuif, en ek sê net, jy weet, as die mense besef hoe sensitief is 'n visse se senses, die reseptore, kyk 'n haai, hulle beweer 'n haai ruik 'n druppeltjie bloed, ek weet nie hoe ver, maar baie ver. Nou hoekom wil ek vir hom 'n hele drom bloed ingooi? As sy sensore so ontwikkel is dat hy 'n druppeltjie ruik. So nou, ek wil die vis gemaklik kry. Dat hy wil hom optel, hy wil daar wees, hy's fine, hy eet hom en hy hou aan eet, en so kan ek aanhou om voer te gee en om daar te hou. Baie keer gebeur dit dat jy sien, daar raak jou vis weg. Nou is dit een van 2 goed, of jy te veel dips bygesit, dat jy weer met skoon hengel, of jy moet weer, ek sê shock, met ander woorde, jy gooi 1 harde bol, wat baie goed op het, net om die vis weer te excite, met die reken, dat hy net weer, daar is weer voer in die water, dan kom hy weer terug. Ek het nog 2 vragies. Die eerste ene is, kan jy deur middel van die verkeerde geur of die hoeveelheid vis wegjaag? Ja, verseker. Ek is 'n ferm gelowige van dit wat die verkeerde geur op die verkeerde tyd, jy weet, soos byvoorbeeld windstil. En jy gooi daai baie konsentraat waar die suurstof min is, die vis is nie aktief nie, jy weet, hulle is nie, hulle metabolisme is stadig soos in die winter. Nou gooi jy die massas konsentraat in die water. So wat nou eintlik, nou kry jy na 'n uur en 'n half byt. Nou baie, wat is oor van dit? Baie min, maar dalk moes hy gewag het dat daai konsentraat eers heeltemal dilute voordat hy bereid is om op te tel. So as jy minder opgegooi het en dan 20 minute gebruik. Dink ek. Dis maar net 'n persepsie. Jy weet so. Ja. So ek sal baie keer
in winterkondisies net 'n asiedip. So met ander woorde net 'n asie en gat vol of 'n garlic special met die asie. En bietjie skit en fluoresien as wat ek die hele bol weet. Is daar geure wat beter is vir grootvis? Ek dink tog so, Werner, weet as jy vat en ek praat altyd, ek probeer altyd, soos ons net gepraat het, probeer ek iets verstaan. En 'n groot vis het groot geword as gevolg van, en sy hele dieet verander. Want as hy klein is, eet hulle baie, omdat hulle moet groei. Wanneer hy groot word, het hy sekere behoeftes. So ek dink selektief. Ja, dan gaan, en dis hoekom die ouens groot vis begin vang op goed soos byvoorbeeld krulls en anchovies en jy weet meer natuurlike reuke, waar hy meer krappies eet, slakke eet. Jy weet jou meer ek wil amper sê hy raak meer karnivories as wat hy herbivories is. Jy weet so, dan eet hy groot goed, want jy moet onthou hy het 'n groot lyf om te bestuur en te dryf, en sekere kosse se reuke assosieer hy met voedsel en met hoë voedingswaarde. So ek dink tog so, en dis hoekom daai ouens, daai groot Kaaps, baie keer teiken met sekere reuke. Jy weet die ouens sit byvoorbeeld chili in. Nou, jy weet 'n chili is 'n baie harde ding. Jy weet hulle sal byvoorbeeld krul en anchovy. Ek vat net maar net 'n krul en peri peri of jy weet of iets van daai om die vis te aksentueer en te sê hoor hierso, daai is nou top klas, dis nou goeie kos. Goed. Ekskuus, dit was nie my laaste vraag nie, ek altyd een op te stuur. As ek moet 12 dippies bymekaar sit, of 12 geure, en ek moet hulle dan nou versprei soos wat jy gesê het, en ek moet net 12 vat, watter geure sal jy nie uitlaat nie? Hoe sal jy dit opdeel, as ek net 12 geure moet vat? Ek weet jy is nou onvoorbereid, maar jy ek wil dit so simplisties as moontlik hou vir die mense. Ek sê jy moet altyd trends volg in die mark. Nou, wat bedoel ek daarby? Die goed soos die parabys, die gumtrees, die kianas, dis alles goed wat op hierdie stadium baie goed verkoop. En die vis in ons land het gewoond geraak in sekere reuke en geure. So ek sal op sosiale media, en dit is die voordeel wat mense het, gaan op webblaaie, gaan kyk Supercast byvoorbeeld sy kombinasies, en jy sal sien al die goed trek deur al die damme altyd saam. So kan jy gaan en vir jou altyd 'n harder reuk soos 'n TCP reuk, 'n garlic reuk, jy weet 'n naaltjie-olie reuk. Daai reuke altyd bymekaar sit, goed soos garlic oozers, jy weet daai pansies, en dan sagter goed soos die black widows wat 'n bietjie duiwelsdrek het. So jy kan baie maklik, as jy die inligting wat ons nooit gehad het, net 'n bietjie moeite gaan doen en jy gaan kyk, gaan jy baie vinnig vir jouself 'n top 10 of 'n top 15 bymekaar sit. Watter 3 skerp geure moet ek in my boks hê? Ek sal sê TCP is 1, garlic is 1 en naaltjie-olie is 1. Watter 3 sagte geure moet ek in my boks hê? Definitief caramel, definitief die pineappels soos die chops, en dan 'n Spider-Man of 'n has-been of 'n quattro, jy weet daai vrugte. Wel, Schalk, baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Nou ja, Schalk het ook vir julle 'n verrassingkie van volgende For Anglers Live af, gaan hy elke keer met ons 'n klein insetsel deel oor kleure en geure. En dit wat ons nou vanaand nie voor tyd het nie, gaan hy daar met julle bespreek. Hy gaan elke maand gaan hy vir julle 'n bietjie raad gee en hy gaan 'n paar voete. Ek kan nie wag om te sien en te leer nie. So Schalk, baie dankie vir jou. Ek sien uit na die reeks wat kom. Groot plesier. En wat ons ook besluit het om te doen is om seisoonaal te bly. So met ander woorde, ons gaan die warm seisoen se geure en kleure probeer doen tot in die winter. Baie dankie. Moenie dit mis nie. Elke For Anglers, natuurlik op donderdag 2 keer in 'n maand. Dankie julle. In order to attract more junior bass anglers, the Northern Division has started a program to approach new anglers and to get more junior anglers on the boats. But they are using their specific divisional team to do this. And we are starting off this series tonight with Tinus talking to us about how they're going about. If you want to be part of it, please contact us. Also send your photos of bass and look at how these youngsters are preparing for the nationals. Hello everybody, my name is Tinus van der Linde, and I quickly just want to tell you a little bit about the junior bass divisionals. My son participated this past season for the first time,
And yeah, it's absolutely an awesome experience. He really enjoyed it. But yeah, let me explain how it works. So there's 5 divisions in the country. We were part of the Northern Divisions, or the Northern Division, which includes Northern Gauteng, Mpumalanga and Limpopo. And then also we belong to a local club here. We belong to Centurion Bassmasters. So you have to belong to a club, and then you can participate in the junior divisionals. So your son can participate in the junior divisionals. He was 11, he's turning 12 soon, and it goes up all ages up to matric. The season runs from July, August till end of March. So we've got the nationals now coming up end of March. It's so this divisional season just finished. So yeah, so each divisional get a certain allocation of how many juniors can go through to nationals. Our division at 8, so the top 8 goes through to nationals. And basically how the season works is there's 3 weekends, or at least we had 3 weekends, and each day, the Saturday and Sunday, counts as its own competition. So effectively there are 6 competitions. The 4 best days count, so if you have 2 bad days, that falls away, so it's your best 4 days. And then with the competition, you have to catch a minimum size fish or bass of at least 30 centimeters, and then you're allowed to weigh in up to 5 bass. So the top bag for the day wins, and then the scoring works on the Grand Prix scoring. So if you come first on the on a particular day, you get 100 points. If you come second, you get 99 points, etc. And then if you don't weigh in anything, you get 0 points. And then at the end of the season, your top 4 days has been counted up in total, and then the top participants goes through nationals. Okay, then also what's nice about the juniors is your child doesn't need to own a boat. A lot of the parents or other people volunteer to skipper for the weekends. And yeah, so it's a really amazing experience. I can't tell you how much my son learned this season. And he was fortunate enough to qualify to go through nationals. And then at nationals, which is now this year at Rust Winter, the top 8 children qualify for junior Protea colours. So, and then they usually towards the end of the year will participate against another country. Last year it was against Zimbabwe. Yeah, so it's absolutely an awesome experience. So if your son is into bass fishing, they really love the sport, they love to be outdoors, go to your local club, join it, and get in contact with the junior divisionals in your area. It's been a tough time at the Natal coastline, and Running Ray is talking to us about what we can expect and what has happened in the past week with the flat seas and all of that. Let's hear how many plans he can make. Hi guys, welcome once again. This week has been a very disappointing week. We've had a lot of westerlies in that. Obviously thunderstorms in the evening. It has not been the best for rock and surf. However, ski boat fishing has been off the charts with a lot of snook and kudu coming out. Flat seas, like I told you, and clean water. We have, however, had a little sprinkling of diamonds up north, and looking to the future. In other words,
looking into Friday, Saturday coming up, I predict that Saturday is going to be a knockout at Port Durnford, Zini, that area. It's going to be about 5 days of northeasterly. The southwesterly doesn't reach the Umtanzini area. It goes all the way from obviously down south, all the way just before Zini it actually stops. So it's a northeasterly wind direction, bringing that cold water in the whole time. So I'm predicting that this week, Saturday, there will be quite a lot of flatfish caught in that Umtanzini area. So that's something to look forward to. But as far as the rock and surf goes, it's been very dismal. Obviously, with the clean water, warm water that we're having with the Wesleys, the edibles are around. Like I say, there's been quite a lot of snook for those fishing the points. Just off the top of my head, Pennington, you're getting the odd snook there. Baisley, that area, there's been a couple of snook, and obviously further north there's been a lot of snook. There has, however, been quite a lot of big shad around, which is very unique for this time of the year, and I'm talking 2 to 5 kilo shad. Again, Umgeni area, Isipingo, Kakini areas, and Durban North Pier. There's been quite a few bigger shad around, which has been quite good for those guys trying to catch shad, and they're eating live mullet, which is also the bait of choice at the moment. A lot of live mullet. Scottborough, our further south area, there's been a lot of sharks. I'm talking those small little 4 to 3 kilo grey sharks around. There seems to be quite a few. And again, they're eating the live bait the guys are putting out. Other than that, it's been very quiet, like I said. Looking forward further for the next week Saturday. And again, the northeasterly start building up towards next week Saturday, and it looks again like there might be a little sprinkling of diamonds up north. But yeah, guys, go out there, weather line, see what you can catch, let us know. When I think about golden oldies, I always think about music. But listening to these seasoned anglers is like music to my ears. Editor-in-Chief Eugene Kruger, who's one of those seasoned golden oldies as well, in his own right, and an angler that's been in the industry for many years, is chatting to some of these guys, and it just makes me feel the nostalgia of the days when these anglers has come through the ranks, and it's humbled me to a large extent. Here, Eugene is talking to one of the other seasoned anglers, John Pledger, and what he's gone through. So let's hear what they chat about. Now we're going to have a chat with Mr. John Pledger, away from the business scene, the corporate scene, back into the happy field and the happiness of going fishing. Right, John, you've been mostly deep sea fishing, deep sea angling all your life? Not all my life. When did you start? What's your background? My background is when I never fished at all, and then there was a tackler and pledger. Which no, for the listeners, Tackler and Pledger must be one of the oldest, if not the oldest, importer of sports goods in South Africa, way back when, in the previous century. Yeah. And the tackler, Ranny Tackler, the late Ranny Tackler, his side of the business was fishing, and my father, his side of the business was sport. Sports. And the partnership broke up way back when, and we needed somebody to take over the fishing tackle side. And the finger was pointed at me, so that was my job. So now I had to learn how to fish. Okay. All right. My background was golf. I'd played golf for years. I was a single figure golfer for 20 years, and if not longer. And I became involved with fishing, and I tried all facets, and the two that I stuck with was fly fishing
and deep sea fishing. Okay. I was recruited by Rupert Kemp, who was then the chairman of Griqualand West, to join Griquas. And I said, well, you know, what qualifies me to join Griquas? He said, look, you fish the Vaal River. The Vaal River joins the Orange and runs past Kempley. That's close enough. And our deep sea fishing at the moment, John, the regulations, onerous or it can no, the regulations are livable. The quotas that they give us are livable. You know, you've got to divide the anglers into two kind of categories. They're the ones that are really fish for the sport of fishing, and they're the others that fish and benefit by selling their catch, which is totally illegal. Illegal, yeah. But there are some people that still do that, and I'm very proud to say that I've never ever sold a fish. Sold a fish, yeah. Never. Because deep sea fishing anyway is it's not a cheap sport at all. No. It's an expensive sport. Did you used to have your own boat? Yeah, I've had the last boat I had was a 24-foot boat with all the trimmings. I did learn out one thing the hard way is I was in Mozambique and I wanted to go to a place called Africa Reef. And Africa Reef was north of where we launched. And I'm now testing for the first time my directional finder, autopilot, and we were traveling due east, and I pushed a button for the mark that I put into it, which was due north. Due north. And this boat did a right angle turn, yeah. And everybody nearly fell out the boat. And had we fallen out the boat, that boat would have gone all the way over Africa Reef and continued until I ran out of petrol, and we would have been swimming in the sea about 5 or 6 miles on shore. And then found out that you would have to try and get the nose of the boat roughly in the direction you wanted to go before you push that button. And you know, anybody that is going to go deep sea fishing, you've got to get a skippers. You've got to get a skippers, and I would recommend that you really join a club and become affiliated to SATSA, because they're your organising body, and they are the ones that will solve or take up our problems with the government. Just for those who don't know what SATSA is, SATSA stands for the South African Deep Sea Angling Association. Right, and if you want to do something about deep sea, you've got to join the SATSA affiliated club. Helps enormously. Yeah. John, thank you so much, man. It's been good chatting to you. I hope we can do it again sometime this year. Yeah, and well, actually, all the best for you. But how long have I'm just talking about you and I. How long have we been crossing paths? Well, since the previous century. I think that's enough. We need to go further. It's more than as many years. Yeah. Well, thank you so much. Thank you very much. Appreciate it. Good. Well, that's it. Until another week. Ons nuwe Hilux bakkie wat van Gijspitse motors afkom, kry 'n nuwe baadjie. Kom ons gaan kyk hoe lyk dit.
van Gysspitser Motors en ek staan hier so langs hierdie welbekende Werner Nibbe van die tydskrif Oevering en daar Stuyvelyne en op die website For Anglers. So ons wil vir julle sê ons oorhandig hierdie pragtige 2024 Toyota Hilux 2.8 volbaai vol auto double cab aan hierdie spesiale persoon en maak die regte besluite, maak die regte keuses soos wat Werner gedoen het om jou persoonlike beste te kom haal hier by Gysspitser Motors. Hierdie is my persoonlike beste. Pieter, baie dankie. Werner, dankie vir goeie diens, dankie vir alles wat julle doen vir ons as hengelaars, maar ook vir die motorindustrie. Julle is gereed. Baie dankie Werner. En ek hoop jy geniet en ek hoop jy vir die nuwe video geniet. Baie dankie aan jou wat gekyk het, saam met ons was, al ons adverteerders wat vir ons insette gelewer het en natuurlik die program moontlik gemaak het. En natuurlik ons hoofborge van die program, Gysspitser Motors en Orion Audiovisual. Baie dankie vir julle. Nou ja, tot volgende keer. Maak seker jy lief visvang. En kom ons kyk hoe die ouens lief is vir die hengelsport en maak seker jy stuur vir ons ook jou video in oor al wat jy moet doen is om te sê I love fishing because 10 seconds, dis al. Ek lief visvang, want net so 10 secondes, enige plek, net soos wat jy wil, wees kreatief. Dalk het ons nog 'n borgie of 2 en dalk kies ons 'n mooi insetsel en dalk kry jy 'n prysie met die komplimente afgelewer deur JKJ Express. Kom ons sien, stuur in en maak seker jy is elke donderdag aand saam met ons op For Anglers Live. Totsiens, lekker hengel en lekker slaap. Ek love visvang, want jy kan jou warpaint opsit elke dag in die son. I love fishing because I can experiment with new dips. Ek love visvang, want baie keer verloor jy nie jou vis nie.